Ek in die Agrimag spankuier hierso by Pannar. Dis dag 1 hier by Botawil. Shaal van der Merwe is die landboukundige van Pannar. Nou, Shaal, baie dankie dat julle vir ons tyd gemaak het. Die weer is wonderlik. Ons sien uit na 'n vreeslike, suksesvolle Nampo. Natuurlik, julle naam en dit waarvoor julle staan kom al jare. En die boeregemeenskap ken dit, maar ons is hierso vir 'n spesifieke rede. Ek gaan vir jou vra, vertel ons net bietjie meer van die ontstaan van die PanAgri se navorsings- en kliëntediensprogram wat julle het. So die PanAgri program is eintlik in 2010 op die been gebring. Dis nadat 'n klompie wetenskaplikes van Pannar oorgegaan het na die FSA toe. En alhoewel ons altyd probeer om die beste toppresterende produkte op die mark te sit, is daar eintlik by opgetel in die FSA dat eintlik 'n stapie verder gaan om die potensiaal van die kultivar uit te gaan kry. So dis nie net om die kultivar te gaan gee en dis klaar nie, om bietjie daai proewe te gaan doen, om bietjie langtermyn proefdata op te bou, dat ons die kultivars die beste prestasie het om uit te kan gaan kry. En dis eintlik waar die groot gedeelte van toe PanAgri op die been van ons kant af gebring is, wat van ons kant af gekom het. Okay, baie interessant. Nou, hoe integreer Pannar se P3 statistiese strookproewe natuurlik met PanAgri? So die P3 proewe wat ons gaan praat eintlik, maar die P3 staan vir Pannar Preferred Products, wat dit nou maar op afkom. En redelik van navorsingskant af gebeur het dat hulle kultivar in navorsing op klein plotproewe proef. Van daar beweeg het dan nou eintlik waar ons kommersieel eintlik in veldtoestande van boere, waar kommersiële boere wat ons medewerkers is, dan die kultivars vir ons gaan toets. Nou hierdie is eintlik al vir die finale toetsie vir hierdie kultivars om van daar af dan nou kommersieel in die veld in te gaan. So vir ons belangrik as jy nuwe ding in die mark inbring, dat jy nie net gaan en sê okay, dis 'n nuwe ding en ons gaan gou-gou. Ons moet sy lewensduur gaan bepaal. Is die kultivar beter as ons huidige produkte wat klaar kommersieel beskikbaar is en is dit ons gebruik ook die kompeterende kultivars van die oppositie om te gaan kyk wat so met die kompeterende kultivars wat ons van die oppositie ook al insit, gaan toets ons die lewensduur van hierdie nuwe kultivar wat in die mark kan kom. So die kultivar wat verplasing is van 'n ou kultivar moet beter wees. Dit moet tog vir die gunstig vir die boer wees. Natuurlik. Omdat ons moet kyk vir winsgewendheid daar buite. Nou, watter tipe inligting word versamel en wie is natuurlik verantwoordelik vir die interpretasie van daai data? So ons as landboukundiges kry die data, so ons verteenwoordigers help ons baie met proewe by medewerkers in die veld. Van daar word die proewe gestroop, ons kry die data van ons in en ons begin dit interpreteer en dan te verwerk. Van daar af kan ons dan vir die boer ook die beste besluit maak op wat se stande byvoorbeeld op sy plaas geplant geword in verskillende distrikte. So die P3 proewe word eintlik wyd versprei in die Vrystaat. Dis nie net in 'n sekere gebied geplant nie. So ons doen redelike wyd verspreiding van proewe, ons soek die stabiliteit van kultivars om te gaan kyk waar gaan die kultivar in watter area en watter stande gaan die beste aanbeveling wees daarvoor. Okay, nou behalwe nou vir die P3 proewe word daar ook ander produksieproewe uitgevoer. En hiervan op die hoë potensiaal watergrond wat in die Noordwes en ek glo ook in die Noord-Vrystaat. Dis reg, ja. Wat is die bevindings daarso? Wat het julle So ons bobehalwe ons doen ons P3 proewe, maar dan is daar redelik, ons praat eintlik maar van die PanAgri Sambreel. So onder die val dan jou watertafelproewe, dit is jou standproewe wat ons gaan doen om produkplasings te doen. En dan ons P3 enetjie wat ons dan nou eintlik dieselfde proef aan al die verskillende distrikte gaan plant. Nou die watertafelproef is eintlik 'n projek wat ek self nogals hanteer in die Vrystaat. So ons gaan bietjie met verskillende watertafeldieptes wat ons op werk. En die groot gedeelte wat ons daar begin doen is ons het eintlik saam met 'n kunsmismaatskappy wat ons saamwerk wat die kunsmisgedeelte vir ons hanteer. Ons doen dan nou stande met die nuwer kultivars. En die groot gedoel daar is ons gaan speel bietjie met jou stikstof en jou kalium verhoudings. Wat ons gaan speel om te gaan kyk wat is die staanvermoë wat verandering daar plaasvind moontlik. So met die stikstof en die kalium verhoudings wat ons mee speel, gaan kyk ons wat se reaksie kry ons teen opsig van staanvermoë, graankwaliteit en opbrengs. Die stande wat ons daar gaan doen is bietjie meer 'n spesifieke gedeelte met die watertafel waar jou P3 'n wye spektrum van areas bedek. Gaan ons met die watertafelproef en ons gaan hoofsaaklik vir jou hoë potensiaal watertafelgronde, hoofsaaklik maar Hoopstad, Bultfontein, Wesselsbron en selfs Botawil wat ons hierdie gedeeltes gaan toets om te gaan kyk waar presteer. En praat eintlik van die sink source in Engels of dan die sink verhouding om te gaan kyk wat se stand gaan die beste opbrengs vir jou lewer vir boere. So vir ons is dit belangrik om daai vir 'n boer inligting te kan gee boonbehalwe wanneer die kultuur area spesifiek ook. Dis reg, ja.
Dit is nogal 'n geleentheid wat 'n mens het nie altyd nie, is om met die kenners te praat, met die landboukundiges wat die toetse, resultate en absoluut die kenners in die veld is. Shaal, vreeslik dankie vir jou tyd. Ons waardeer dit. Ons nooi almal uit na julle staanplaas toe om te kom praat en gesels. Die boeregemeenskap weet, tegnologie en innovering en innovasie is so krities belangrik. Boer vandag is elke liewe sent en rand moet gedraai word en moet gemeet word en dit is krities belangrik om seker te wees van dit wat jy in die grond sit, gaan vir jou die opbrengs lewer wat jy soek. Nee, baie dankie. Shaal, Waardeer. baie dankie vir jou tyd. Waardeer. Dis lekker. Julle, ons gaan nog 'n bietjie hierso rond bly, maar bly gerus hierso. Baie dankie. Dankie.